Ek love verjaarsdag. Dit is die een dag van die jaar wat regtig egtig aan jou behoort. En net aan jou. En is geskryf in die sterre, in jou geboorteboekie, by die pediater en in jou ma en pa se harte. Ek is ook gelukkig genoeg om daai dag met my tweeling Boetad Jakes te kan deel. So, dis 'n dubbel bonus en dubbel soveel rede om net kalm te wees. Mal te wees, te lag, lief te hê en om groot te gaan. Want dis die oudste wat jy nog ooit was en die jongste wat jy nog ooit sal wees. So, daarmee dan. Happy birthday to me. Happy B-Day Jakes.